Pastoor, ons het so baie mense nodig om na ons te kyk en om te sien en te bekommer en na my. Ja, ek sê altyd ons het vriende en pragtige mense in ons lewens nodig. Maar terwyl Jakob op 'n missie is, hy vlug na Laban toe, sy lewe in die gevaar, want hoekom? Wie kan onthou? Hy het sy eersgeboorte reg gekry. 'n Ander ou het hom verruil vir 'n pot lensies op. Jakob is 'n man op 'n missie. Hy's 'n man met 'n plan. En iewers tussen sy ander kind, dit is in die middel, kry hy 'n klip om om te slaap. Broer, God gaan vir ons help dat ons elektriese komberse en kussings en ons gaan so wegsink en nee, dis nie wat Jakob se plan is nie. Hy sê, Here my God, ek moet slaap want ek het 'n ontmoeting van U nodig. Ek het krag van U nodig. En hy gaan lê op 'n klip en slaap. En die woord van die Here sê, die volgende oomblik, toe is die hemele oor hom geopen terwyl hy op 'n klip slaap. Nie op die beste, wat noem hulle die kussings vandag nie. Hy lê op 'n klip, hy slaap en die woord van God sê, hy sien 'n leer wat in die hemel en op is en engele hardloop op en af en op en af en op die klip kry 'n magtige ontmoeting. Halleluja.